wortel van bitterheid. Hebreërs 12 vers 15 sê: Sien toe dat niemand die genade van God verspeel nie, sodat geen wortel van bitterheid opskiet en moeilikheid veroorsaak en baie daardeur besoedel word nie. Wat gebeur as ons nie vergewe nie? Dan bly die swaarheid in ons harte. Dit neem natuurlik tyd om te vergewe en soms moet ons net geduldig wees, maar iewers moet ons by vergifnis uitkom. As ons oor 'n tyd heen vasklou aan ons seer, verhard ons hart. Ons word wrokkig en bitter. Waar hartseer 'n emosie is, word bitterheid deel van jou menswees. Dit neem jou denke, woorde en dade oor, jou hele wese. Dit vergiftig jou siel. Net God kan jou van 'n vasgegroeide wortel van bitterheid bevry. Bitterheid het dikwels nie met die graad van die oortreding te doen nie, maar met 'n persoon wat lig geraak, onseker of agterdogtig is. Ondersoek jou hart vir tekens van bitterheid en draai na die Here vir hulp. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om nie verbitterd te raak nie. Dit versondig net my eie siel. Help my om my laste los te laat in U hande en vryuit vorentoe te gaan. U sal wel vir geregtigheid sorg. Amen. Die Here seën jou.